Waarin belê jy? Waar maak jy jou skatte bymekaar? In Matteus 6 vers 19 tot 21 nooi Jesus ons uit om in iets beters as aardse dinge te belê. Hoor wat sê hy? Moenie vir julle hier op aarde skatte bymekaar maak waar mot en roes dit wegvreet en diewe inbreek en roof nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot en roes dit sal kan bykom nie en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. Onthou, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ek vra jou vandag weer, waarin belê jy? Waar maak jy jou skatte bymekaar? Wat is werklik vir jou belangrik? Dalk jou werk, jou gesin, jou ontspanning. As jy onseker is, kyk net waarin belê jy jou tyd, jou energie en jou geld. Die heel maklikste manier om in die koninkryk van God te belê is om finansiëel te saai by jou lokale gemeente. Maar moenie daar stop nie. Gee ook jou tyd en jou energie en jou talente om te dien in jou gemeente en in jou gemeenskap. Sodoende maak jy vir jouself ewige skatte bymekaar. Die Here seën jou.